My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier, die koning van my hart. Goeiedag geliefdes. Ons gesels hierdie week oor wat ons moet. En is baie duidelik, ons moet die Here, ons God, lief hê. En kan ek net weer vandag Matteus 22 vers 37 tot 38 lees. Dis wanneer Jesus nou sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. Ons het gister gepraat oor dat ons nie anders kan as om God lief te hê nie, want hierdie objek van ons liefde verdien dit so, en alles kom hom in elk geval toe, al ons aandag, al ons liefde. Maar nou sê Jesus hoe, en in die eerste plek kom sê hy, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. Ons weet, wanneer Jesus hier praat, dan praat hy van ons emosies. Die Griekse woord daarvoor is kardias. Nou hoor jy sommer waar die woord kardioloog vandaan kom. Met ander woorde, dit wat ons hier voel, ons hele emosionele ingesteldheid, ons moet met alles van dit God lief hê. Ons lewe in 'n tyd waar ons baie keer ondervind dat ons self en ander mense om ons emotionally guarded is. Mense wil nie te veel van hulle emosies wys nie. Mense wil nie te veel van hulle emosies partykeer voel nie. En daarom is ons baie keer oneerlik met ons emosies. Van dit begrawe ons, van dit sal ons partykeer tentoonstel, maar emosies is 'n ding wat nie regtig baie oor gepraat word nie. Baie mense is skaam oor hulle emosies. Baie mense het groot geword daarmee dat jy geen emosie wys nie. Vandaar die hele konsep van emotionally guarded. Maar Jesus sê, wanneer dit by ons liefde vir God kom, dan is dit nou een ding wat ons nie kan wees nie. Daar kan nie iets wees wat ons wegsteek nie. Daar kan nie iets wees wat ons ongesê laat nie. Ons moet ons hele hart, met ons hele hart, lief hê. God lief hê. Dit beteken, as ons nou die definisie van liefde vat, agape liefde soos ons dit gister leer ken het, waar ons sê, maar dit is die ingesteldheid om bereid te wees om op te offer. Dan moet ons ook, wanneer ons die Here, ons God lief hê met ons hele hart, bereid wees om op te offer wat ons wegsteek. Om op te offer daardie troetel emosies wat ons dalk het, wat eintlik skeiding maak tussen ons en God. En dis wat Jesus hier vra, dat jy in jou diepste emosies, met ander woorde in jou diepste wil, jouself so emosioneel aan hom wy, dat hy die liefde kan ervaar wat in ons harte is. En dat ons sal opgee dit wat skeiding maak, daardie gevoelens wat skeiding maak. Dis nie 'n maklike ding nie, want die geleerdes praat van emosionele intelligensie. En baie keer is ek en jy maar nie emosioneel so intelligent soos wat ons behoort te wees nie. Ons sukkel maar om hierdie goed uit te druk. Ons sukkel om oor hierdie goed te praat. Ons sukkel om hierdie goed te wys. Ons weet nie altyd wat om met hierdie goed, wat ons in emosies noem, te maak nie. Wanneer dit by God kom, dan het ons hom net eenvoudig lief. En ons laat gaan dit wat nie liefde is nie. En dis wat Jesus sê, ons moet hom lief hê met ons hele hart. Mag jou hele hart opoffer, sodat hy jou liefde kan sien en voel. Shalom. My hande.